Vryheidsfront plus Oudtshoorn is vanmôre hier op die hoek van Baron van Rede en Voortrekker. Ons doen so 'n bietjie sigbaarheidsaksie. Ons gaan so 'n bietjie pamflette uitdeel vir die publiek en hulle ook aanmoedig as hulle nie geregistreer is nie om te registreer en ja, net so 'n bietjie deel te raak van die verandering. Ons glo in Oudtshoorn gaan daar groot verandering kom en ja, ons is 'n positief deel van dit. So as julle nog nie het nie, gaan registreer by die Vryheidsfront Plus se webwerf en maak seker julle is geregistreer om te kan stem. Daar's hy, baie dankie. Ja Here, en U weet waar die dorp nou is, Here, en die toekoms van die dorp, Here Vader. En daarom wil vra ons, Here Vader, dat U ons as die Vryheidsfront Plus, Here, Oudtshoorn sal lei in U liefde en in U waarheid, Here, dat ons in alle tye, Here Vader, met U liefde sal uitreik, Here, en met integriteit sal optree, Here. Dat U daar weer verheerlik sal word, Here Vader. Ja Here, en ek bid, Here, dat U saam met ons die pad sal stap, Here. U weet dat ons land verandering nodig het, Hemelse Vader. Dit gaan net van U afkom, Vader, Here. Here, U woord sê U stel konings aan, maar U kan ook van konings afstand doen, Hemelse Vader. Seën ons werke vanoggend hier, Here. Laat ons U eerste stel, Vader. Ja, en dan is meer 'n mens, Vader. Dankie dat ons kan doen, Here, vir goeie gesondheid. Alles tot eer van U. Amen. Amen.